You kan eens net gewoon staan. Kan eens gewoon staan. David kan staan. Kan gewoon staan. Ons sluit ons oor. Ons getrouw Hemelse Vader. Hier is die woord, Vader. But Vader, niet uit mijzelf, maar in de naam van Jezus. In de naam van Jezus. Amen. U mag maar zitten. Prijs zijn naam. Halleluja. Halleluja. Prijs zijn naam. Ik wil vanavond begroet die bedroefde familie. Die Asnaksfamilie wil ik begroet. Ik wil begroet apostels. Tot op die laatste kleuterkind, biddende moeders wil ik groet. In de naam van Jezus. Prijs zijn naam. Nou, toen ik gestaan die gezet heb. En toen ik naar baie bemoedigings geluisterd heb. Halleluja. Wat gepraat het van Violet Klaas. Halleluja. Prijs zijn naam. Nou, kijk, vanavond is mijn laatste nacht, zo. Morgen 5 uur ik door Kimberley de begrafenis in Kimberley wat ik van morgen af moet waarnemen. Zaterdag. Oké, so morgen rijd ik door vanavond is mijn laatste nacht in Bloemfontein. Halleluja. Ik zei maar niet. Als jullie misschien wonderen hoe kom ik hier. Als apostel misschien vrouw, kom eens man in de begrafenis. Ik is daar die waaien daar, zo bij John Daga, zo kan te bepa. Prijs zijn naam. Halleluja. Nou, als ik terug beweeg aan de geschiedenis en de leven van Klaas Asnak, volgens die bemoedigings wat ik naar geluisterd heb, halleluja, dan kwam het op mij af, halleluja, toen Paulus, halleluja, verscheen voor koning Agrippa, oor al die goede wat hij gehoord het, wat Paulus aan die mensen gedoen het, het koning Agrippa besluit, maar hierdie man, zijn nek moet ik afkap, maar ik hield halleluja. En hij confront voor Paulus. En hij vraagt voor hem, man die goede wat ik hoor van jou, waar je zo rof beweegt, is dat waar? Halleluja. Maar apostel Paulus, halleluja, die man van God, hij kijkt naar die koning, halleluja, hij kijkt naar die koning, en hij zegt voor die koning, I think myself happy, hallelujah, I celebrate myself to be happy, ik is al lekker, want even al kapt hij mijn kop af, I'm in Jesus. Als ik luister, even dit wat pastor van Wijk nog gezegd heeft, wat die man van God hem gezegd, dan zegt het voor mij, die man was nog steeds deel van die beweging van Jezus Christus. Halleluja. Hij was nog steeds deel om te strijden, om in te gaan. Prijs zijn naam. Halleluja. Prijs zijn naam. Hij heeft nog steeds gestreden om in te gaan. Halleluja. En u weet, dat is zo wonderlijk als iemand een ziekbed heeft. Want dan heeft hij nog een kans om nader aan die Heer te bewegen. Als hij ziekbed heeft. Maar jij wat in een kar-ongeluk doodgaan. Jij wat bij die tafel die een mens doodgesteeld wordt. Wat een kans heeft hij nou?
u nog. As u nie by die Here is nie. Die man was by die Here. Maar u wat nog nie by die Here was nie. Want as jy in 'n siekbed lê, jy was nog nie by die Here nie, dan het jy nog 'n kans. Want op daardie siekbed kan jy nog 'n besluit maak. Halleluja. Maar as jy deur die mes of deur 'n karongeluk gedood word, dan is dit 'n ander saak. Prys sy naam. Dan is dit 'n ander saak. Halleluja. En ek weet hoe kom doen as dit altyd by begrafenisse nie. Begrafenisdienste. Ons moet voormaak van vooraf. Halleluja. Maar nou maak ons vol van achteraf. Dan is die voorste siete leeg. Halleluja. Halleluja. Soos ek nu begin geld uitdeel van vooraf, dan mag die laaste rij miskien niks kry nie. As die geluk van die vooraf moet uitgedeel word, dan kry julle wat heel achter is niks. Miskien het ek nie genoeg gebring nie, dan kry julle niks. Halleluja. Ons moet begin van vooraf vormen. Halleluja. Die weet waar ek werk. As ons konferenties of ons meetings of ons kerk waar ek werk, dan begin ons van vooraf vormen. Nie achter nie. Die begin van vooraf protocol. You start in front. Amen. Praise the naam. Halleluja. Alright. Dit was net om u te sê wie Klaas Asnak was. Halleluja. Hy was soos Paulus by die koning sê, ek kan maar my nek afgaan, want ek weet van toe gaan ek. Kan nie vanavond so sê, as hy nou dood gaan, kan nie sê, sy kap my nek af, ek weet van toe gaan ek. Kan nie so sê nie. Ek kan nie so sê nie. Amen. My boodskap is vanavond 2 minute, en my boodskap kwam uit Mattheus 26, Jesus in Gethsemane. Halleluja. Apostel het verstaan gepraat van die prys wat jy moet betaal. Ek praat vanavond die prys wat Jesus moes betaal vir ons. Halleluja. Halleluja. Halleluja, die prys wat Jesus prys. Sister, vat jou mic daar so. Vat jou mic daar so. Halleluja. Mense kan nie sing, jy gaan try. Halleluja. Al gaan ek in 'n dal van doodskade weer. Ek sal geen hom nie. Jy ken hom nie. Halleluja. Roman Ousa. Kirkis kom hier en ek vat hom net al gaan ek in 'n dal, net van daar af, net van die begin af nie. Halleluja. Here ons prys U. Al gaan ek hier 'n dal van doodskade weer, ek sal geen vrees nie. Want U is met my. U stok en U staaf. U vertroos.
word kom oorgelewer. Halleluja. En hy sit en hy begin te sweet. Prys sy naam. Hy begin te sweet. Die Bijbel sê, hy sweet so, dat die bloeddruppels, die sweet verander in bloeddruppels. Maar die strijd, wat hy vir ons gaan deurmaak, is die net een strijd nie. Halleluja. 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 Hy bid tot God en hy vraag, kan hierdie bitterbeker nie net voorbij? Halleluja. Kan hierdie bitterbeker nie net voorbij? Halleluja. Prys sy naam. Prys sy naam. Halleluja. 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 Ons prys sy naam. Halleluja. Ons loof nie. Die God van Isaac. Die God van Jacob. Halleluja. Prys sy naam. Halleluja. Vader, ek eer U. Bloeddruppels. Au. Bloeddruppels. Halleluja. Sy disciples raak aan die slaap, soos baie van ons aan die slaap raak. As ons kerk toe kom, as ons die werk van die Here moet doen, dan raak ons aan die slaap. Halleluja. God stuur vir hom 'n engel om hom sterk te maak. Want die manne is op pad. En die manne, hy kan nie vir die manne sê, ek gaan nie meer saam nie. Hy kan nie. Halleluja. Ek dink terwyl Jesus sit, hoor hy die voetstappe van die soldate. Klop, klop, hulle is op pad. Hulle is op pad. Hy bid die derde keer, Vader. Hy bid die derde keer, Vader. Die engel van God daar neer en versterk hom. Halleluja. Halleluja. Die strijd vir ons sondes. Halleluja. En jy moet weet daardie tyd, toe Jesus nog mens, want hy het kom sonde word vir ons om rechtvaardig te wees eendag. He became sin for us to be righteous. Hallelujah. Die strijd wat hy moes dra vir ons wat nog losbandig is vandaag. Halleluja. Dat wat hy moes deurmaak vir ons wat nog nie teruggedraai het van ons verkeerde weg af nie, wat nog steeds op verkeerde weg is. Die strijd wat hy moes dra. Prys sy naam. Kom ons draai vanaand terug. Halleluja. Kom ons draai vanaand terug van ons verkeerde weg af, want hy moes die prys betaal. Halleluja. Hy moes die prys betaal. Prys sy naam. Kom ons draai terug. Halleluja. Van ons verkeerde weg af. Halleluja. En die boodskap kom vanuit in Mattheus 26 uit. Jy moet het gaan naslaan weer doen. Want ek het klaar my werk gedoen. Ek sê toe net op die pad waarvan kom ek. Ek kom in Mattheus 26 uit. Jy moet nog gaan verder naslaan doen. Halleluja. Kom ons keer terug. Kom ons keer terug. Halleluja. Al gaan ek in het dag van doodskade weer. Ek sal geen onheil vrees nie. Ek sal geen. Halleluja. Want hy is met my. Met goedheid. Met goedheid en guns.
kom bekeer. U sit miskien ook vanaand in 'n dal. Is die dal wat ons deurdra. Die lied sê môre sal die son weer skyn. Misvolke sal verdwyn. Ons wil gou saam met die boek. Want daar is Para